leer jou kinders 'n Bybelse wêreldbeskouing. Nou, ons het twee knap dames in die gemeente. Anel, nou Anel kan ek nie jou van onthou nie, is nou net by my kop uit, maar Anel, jy weet wat jou van is, en Liesel Krieger, en die twee, hulle is besig om vir Marlies ook in te trek, hulle sal nog baie met julle praat, maar vir julle wat ouers is, ons moet ons kinders leer. Sien, Spreuke 22 vers 6 sê, gee leiding aan 'n jong mens oor hoe hy moet leef, en as hy ook oud is, sal hy nie daarvan afwyk nie. Ok, so, ons moet hulle leer terwyl hulle klein is, so, iemand moet hulle leer. Nou sien, baie van ons, dink ons kinders is in 'n Christelike skool, want die hoof lees baie keer uit die Bybel uit, nê? Wie van julle se skool het baie keer Bybelklassies of Bybel lees? Ek wil net gaan kyk, wie van julle het dit? Het dit, nê? Julle het dit. So wat, jou kind is in 'n Christelike skool, en as jy op die internet gaan, dan staan daar jou skool het 'n Christelike ethos, nê? Is dit? Daar staan 'n Christelike ethos, en die waardes is daar, die vrug van die gees kan ook daarop wees. Maar, kom ek sê vir jou, as jy in die 11de klas sit, dan is dit heeltemal 'n ander storie. Dis heeltemal 'n ander storie. Daar leer hulle jou kind dat anything goes. Alles sonde is okay. By wetenskap en by biologie leer hulle jou kind God is nie werklik die skepper nie, dat evolusie is die ding. En jy moet weet as jy die volle vertroue van die woord bediening op die skool los, is jou kind diep diep in die moeilikheid, want jy gaan jou kind so die mekaar maak, en dis hoekom ons op universiteit kom, wat kinders terugkom huis toe en sê, ek glo nie meer in God nie, want hulle hoor een ding op maandag wanneer die hoof uit die Bybel uitlees, hulle hoor 'n ander ding sonoggend by die kerk, maar die res van die tyd word hulle geforce-feed, dat God bestaan nie eintlik nie. Dis iets wat ons doen, in 'n opening, in 'n saalopening, en dis hoekom dit belangrik is, dat ek en jy moet verstaan, die skool gaan jou nie, hoor jy, die skool gaan jou kinders mooi regkry vir universiteit, en vir wêreld. As jy wil hê jou kind moet geld maak, wonderlik. Maar as jy wil hê jou kind moet gered word, moet jy verstaan, dit gaan niks help daar nie, niks nie. Die kerk gaan 'n bietjie help, hierdie kerk gaan 'n bietjie help, ons gaan hier probeer om alles te doen, Tanya gaan daar alles doen, Chris en Kenneth met die jeug, hulle gaan alles doen wat ons kan, maar hulle kom net een keer of twee keer of drie keer die week hier, dis nie genoeg nie, so die kerk kan 'n bietjie help, maar dis nie genoeg nie, is te min, so raai wie moet dit doen? Ouers, luister, dis jou werk, om jou kinders te leer. Julle het gehoor vanoggend, was Rikus en Pauline, hiervoor met klein Christine, Rikus, waar is het Rikus? Pauline, was een goeie, daar is Rikus, is een groot voorreg, is my groot voorreg, maar precies dit wat hier gebeur het, dis wat moet gebeur, ons moet 'n toewyding maak, ouers, dis jou werk om jou kind groot te maak vir Jesus, oupas en oumas, waar is die oupas en oumas, al die oupas en oumas, ek gou op julle hande, dis julle werk om julle kinders groot te maak vir Jesus, ooms en tannies, waar is die ooms en tannies, dis julle werk, hoor, hoor jy julle, wat die laaste 60 jaar in Europa gebeur het, wat op hierdie oomblik besig is om in Amerika te gebeur, gaan hier gebeur, as ons nie nou ons hakke inskop, en sê, dis ons werk om ons kinders te leer, van die Here Jesus nie. Ouens, ons kan nie kansen vat hiermee nie. Ons kan nie wacht dat hulle op universiteit kom, en hulle sê nie, ons glo nie meer nie, en sê, nou moet ons goed reg maak nie. Nee, jy begin nou met jou kinders. Jy wys dat dit werklik is wat jy glo, en jy leer jou kinders dit, jy bring hulle. Ons moet hulle 'n Bybelse wêreldbeskouing leer.